En die afgelope klompie weke, wel van Junie af, sê dat daai onthulling deur luitenant-generaal Nhlanhla Mkhwanazi gesels ons polisie, korrupsie en alles wat gepaard daarmee gaan. En die land het 'n nuwe held. Nhlanhla Mkhwanazi, as jy iets verkeerd oor hom sê, dan kan jy net sowel mense se God gekritiseer het of so iets. Want mense raak vreeslik kwaad as jy iets oor hierdie ou sê. En toe ons vroeër al vanjaar daarop gewys het dat hierdie is 'n magstryd in die polisie, was daar baie mense wat vir ons kwaad geraak het. En sê maar ons is nou onnodig. Maar al hoe meer is daar stemme wat opklink om te sê wees versigtig, moenie vir julle laat meesleer nie. En een van daai stemme wil ek vanoggend met julle deel. Sy naam is Johan Booysen, oud-generaal, oud-hoof van die Valke in KwaZulu-Natal. Môre Johan. Môre Jacques. Johan en ek het jou nader getrek. Ons het nou weliswaar verlede week met jou gesels, maar intussen het ek nou al verneem so met my, ons het mos almal, ons joernaliste het mos voeltjies wat fluit. En dan kom skinder, kyk, hulle sê mos 'n joernalis is eintlik maar net iemand wat onblusbare drang het om te skinder. Maar ons het ander mense wat by ons kom skinder, en dan kan ons eers hardloop om eers die nuus te vertel. So toe hoor ek nou so in die wandelhalle dat jy toe nou ook 'n verklaring vir die parlement se ad hoc kommissie gestuur het. En hulle soeke na die waarheid oor wat Nhlanhla Mkhwanazi beweer. So kom ek vra eers vir jou, is dit so, is daar 'n steek daar waarheid in daai verklaring wat jy gestuur het? Nou ek weet nie wie jou bron is nie, maar ja, jou bron blyk goed te wees wat dit betref. Ek het laasweek het ek 'n verklaring verskaf aan die ad hoc komitee na aanleiding van een aspek van die getuienis van generaal Mkhwanazi. Dit is die vorige week Woensdag gewees. Is daar 'n sekere aspek van sy getuienis wat ek kom ons sê maar vreemd gevind het, en derhalwe het ek toe nou my verklaring ingedien, so ek wag nog van die parlement te hoor of hulle my gaan roep om te kom getuig of nie. Johan, miskien moet ons dalk net gou 'n soort van 'n disclaimer maak. Wanneer ons hierdie gesprek voer, dan probeer nie een van ons sê dit wat in Nhlanhla Mkhwanazi openbaar is onbelangrik en dat alles onwaar is nie. Maar ons moet versigtig wees oor waarheen ons met hierdie storie gaan, want hierdie het baie meer om die lyf as iemand wat probeer om die waarheid te ontbloot. Hier is 'n baie groot politieke magstryd aan die uitspeel in die polisie en op politieke vlak. Ek dink jy hoef nie 'n wetenskaplike politieke ontleder te wees om agter te gekom het. Die getuienis wat dusver by die Madlanga kommissie uitgekom het en by die ad hoc komitee, dat daar definitief 'n magstryd binne die geleedere van die polisie is nie. Dit is wat mens kan duidelik sien. En mens sien ook dat 'n deel daarvan lyk vir my gaan oor die toegang tot hulpbronne, fondse, sulke tipe goeders is besig om te bou daaroor. En een van die aspekte binne hierdie getuienis wat veral deur Mkhwanazi aangebied gaan oor die politieke moorde taakspan. En dit word nou gebruik as 'n soort van 'n aas tussen die verskillende groepe, maar mens moet mooi gaan kyk, en jy het dit nou nogal uiteengesit op jou Facebook blad, dat daar 'n paar feite is waaroor 'n mens moet besin voordat 'n mens emosioneel hierop reageer. Ja, weer eens, Isak, ek bevestig wat jy net nou gesê het. Ek sien nie, of ek skaar my nie by een van die
twee kampe nie. Maar ek het my siening oor so politieke taakspan. Jy weet dit word berig dat daai politieke taakspan net in 'n kwessie van ek dink iets so 6 maande 235 miljoen rand. Dis nou boonbehalwe salarisse het hulle gespandeer. Van die items wat geld op spandeer is 500 000 rand vir wasgoed. 4,6 miljoen rand vir etes. Nou ek weet nie of hulle die hele Kentucky kettingwinkels gekoop het of hulle net 'n paar bokse Kentucky gekoop het nie. Maar jy weet en ek het ook inligting, ek het nog steeds my kontak in die polisie. Ek verstaan van hierdie lede van die taakspan bly in dierhotelle in Umhlanga Rocks, bly in diergasthuise. Selfs die wat in Durban gestasioneer is, bly dan ook 'n gasthuis en dan eis hulle nou reis en verblyf uitgawes. Natuurlik kom al die geld van die polisie se begroting af. En ons weet hoe onderbeman en hoe skaars die hulpbronne vir die algemene speurders is. En ek gereeld vermaan ek mense in my gesprekke oor hierdie onderwerp. Jy weet die publiek is so vuisfoos weens korrupsie en wanbestuur dat hulle almal wil graag 'n ridder op 'n wit perd hê. En ek beskou dit as bevestigingsvooroordeel. In die oomblik as daar iemand is wat baie van die uitlatings wat gemaak is ou nuus. Ek het oor baie van die goed by die Zondo-kommissie getuig. Dit is maar 'n herhaling van baie van die goed waar ek reeds oor getuig het en dan word 'n paar goed bygevoeg. Die betrokkenheid van die sakemanne, waaroor ek nou wel nie getuig het nie, maar weet, tot dusver wat ek gekyk het, is daar geen getuienis, en ek praat dan prima facie getuienis, ek praat nie van kinderstories en WhatsApps buite verband of WhatsApps tussen twee persone nie. Tot dusver kon ek geen konkrete bewyse kry dat die minister wat geskort is, wel betrokke is by enige van hierdie kriminele elemente nie. Ek sê nie hy is nie, maar as 'n polisieman wat nog altyd geglo het jy gaan hof toe met bewyse, nie met kinderstories of met los WhatsApps nie. So ek vermaan my gereeld die mense wat ek gesprek voer om maar versigtig te wees so hulle na hierdie goed kyk. Is daar 'n rede waarom so 'n politieke moordtaakspan moet bestaan? Myns insiens nee. As jy kyk na die polisiewet, artikel 17 maak is die daarstelling van die direktoraat vir prioriteitsmisdade. Nou die vraag wat ek vra is, as jy kyk die afgelope paar dekades, hoeveel onskuldige mense, ou mense en selfs kinders, selfs kleuters in die Wes-Kaap en op die Kaapse vlakte in bendegeweld dood is. En as jy nou kyk na die bendegeweld taakspan in die Wes-Kaap, hoe onderbeman hulle is, hoe swak hulle hulpbronne is, dan wonder ek of daardie geld nie eerder beter gespandeer kon geword het op bendegeweld in die Wes-Kaap nie. Plaasmoorde is 'n ander voorbeeld. Weet die mandaat van die direktoraat van prioriteitsmisdaad is juist dit. So as hulle 'n spesifieke misdaad soos 'n politieke moorde dan wil prioritiseer, dan is dit die mandaat van die valke van die direktoraat van prioriteitsmisdaad om dit te ondersoek. Om 'n taakspan onbepaald, in die geval 7 jaar, ek dink dat dit was op pad vir 8 jaar, en soos ek verstaan is hulle nog steeds aan die gang. So ons praat nou van 8 jaar wat hulle besig is, en as jy kyk na berigte wat hulle oplossyfer is, dan dink ek is dit 'n mors van geld. Mens wil nou nie sê Mkhwanazi lieg nie. Ek wil dit nou maar eufemisties stel, maar dit blyk uit hierdie inligting wat jy gee en dit wat Mkhwanazi al in die parlement gesê het, dat hy minstens, al is dit dan nou nie doelbewus nie, die land mislei met sommige van sy getuienis voor die kommissie en die ad hoc komitee. Kom ek wil graag so antwoord.
Wat my betref was daar 'n spesifieke verwysing na my gewees in sy getuies, wel nie by naam nie, maar dit gaan toe ek dink is Lisa Schikkeling van die DA om gevra het 'n vergelyking getrek het tussen die toemaak van die Kykemender eenheid 2012 en nou met die toemaak van die politieke taakspan in 2024. En daar het hy ontken dat die Kykemender eenheid toegemaak was as gevolg van politieke inmengery en het hy geantwoord dat hulle is toegemaak omdat die lede gearresteer was. En in Engels is daar 'n mooi woord, ek soek nog Afrikaanse woord vir disingenuous. Die Kykemender eenheid is toegemaak in Januarie 2012. En hy het 'n rol gespeel, die generaal het 'n rol gespeel in die toemaak van Kykemender destyds. Hy het 'n groot rol gespeel, hy is die waarnemende nasionale kommissaris gewees daardie tyd. En die eerste arrestasies het eers plaasgevind daardie jaar in Junie en Augustus. So dit is nie waar gewees dat Kykemender toegemaak was omdat die lede gearresteer was. En dan het hy voorts ook voorgegee dat hy weet nie wat van die Kykemender lede geword het nie, wat ek effe vreemd vind, want hy destyds in die parlement self uitlatings gemaak oor Kykemender eenheid, oor hulle ewelddade. Hy het my persoonlik opdragte gegee dat ek die lede moet verplaas. So hy het so belang by die saak gehad destyds en om nou te sê hy weet nie wat van hulle geword het nie, is vir my 'n bietjie dik vir 'n daalder. Maar dit is vir my kommerwekkend, en jy moet nou vir my sê of ek nou meer maak van die saak of nie, maar die feit dat hy dit nou ontken en jou getuienis dat hy destyds opdrag gegee het, maak my bekommer dan oor die dan moet 'n motivering wees. Hy kan nie onkunde hier pleit. Kyk Isak, ek het destyds getuig en ek kan dit onomwonde bewys dat na Temtetwa het vergadering bygewoon met aanklaers op die 8ste Maart 2012. Na Temtetwa met advokaat Anthony Mousing, generaal Jan Mabula, Glenn Angus van Oopot destyds, as ook die generaal Konasi, het hulle vergadering bygewoon. En dit die ondersoek, die sogenaamde Kykemender ondersoek, het op daardie stadium beswaarlike menige verklaringe opgelewer. En in daai vergadering, ek het die handgeskrewe notas en ek het dit ingehandig by die Zondo-kommissie. Die handgeskrewe notas van advokaat Mousing waarin die minister opdrag gee in die teenwoordigheid van generaal Konasi dat hy verwag arrestasies binne 'n week. En my naam word ook onder andere daar genoem in daardie notas. So daar was duidelik politieke inmenging gewees destyds en miskien was dit wel stilswygend geweest, maar die generaal het hom destyds laat meesleer daardeur en dis juist die tipe ding wat hy nou oor sy klaagliedere is. Wat beteken hierdie vir die publiek se vertroue in die polisie? Isak, dat ek op die stadium het ek wat generaal in die polisie was, het geen vertroue in die polisie nie. Daar is nou die uitlater gemaak as jy nie moeilikheid is bel vir IDT en dit kom so van ek dink van 'n minister af. Ek sien dit op die sosiale media spot die mense nou daaroor. En dit is so, as ek 'n probleem met ek kontak die mense, my privaat sekuriteitsmaatskappy. Tensy jy nou gelukkig is en jy het 'n kontak in die polisie, dan word jy nou gehelp, maar wat die vertroue in die polisie betref, op voetsoolvlak is daar min vertroue vir dienslewering. Ek dink ons almal weet dit, maar om die tipe goed te sien gebeur op senior vlak waar generale mekaar bykom, dit stem die publiek baie onrustig. Watter stappe behoort nou geneem te word in die lig van die feit dat ons sê Mkhwanazi is nie oor alles eerlik nie? Isak, ja, so ek sou graag wil hê ten minste daar waar die onwaarheid kwyt geraak was ten opsigte van die Kykemender saak,
dat goed soos daai ten minste reggestel moet word of deur middel van 'n voorlegging van my verklaring dit moet openbaar gemaak word of ek sal gaan getuig. Maar ek dink daar waar mense betrek word wat voel hulle daar word onwaarhede oor kwyt geraak, behoort hulle na vore te kom en dit onder die aandag van die ad hoc komitee te bring of ten minste aan die Madlanga kommissie. Wat dink jy sit agter die oënskynlike teenstrydighede in Mkhwanazi se getuienis? Hoekom dink jy tree Mkhwanazi op soos wat hy op die oomblik optree? Isak, ek kan nie my vinger op lê nie. Jy weet dis maar soos in die politiek, daar's altyd 'n stryd vir posisies en goed, wat ek weet hy tree af vroeg volgende jaar. Daar is beweringe in die openbaar gewees. Ek meen dis iets wat ek nou 'n geheim openbaar nie. Dat daar sy naam was genoem gewees, asook Shadrack Sibiya se naam was genoem as moontlike opvolgers vir generaal Masemola as hy aftree. So, jy weet, dat het ook onderlinge van die polisieoffisiere tradisioneel skaar hulle maar in by sekere politieke partye. So ek dink dis maar 'n mengelmoes van die klomp goed dat ons by 'n perfekte storm uitbring. Is oud-generaal Johan Booysen. Waar is jy nou? Jy's nou by IDT deesdae, maar ek gee net weer vir die mense jou posbeskrywing daar by IDT asseblief. Ek werk vir Fidelity IDT waar ek nasionaal hulle oorsig het oor ondersoeke. Ons het ook 'n ondersoek komponent. Dankie. Ek sou op grond daarvan sou ek Fidelity toe gaan, né? Hulle het 'n goeie polisieman daar by hulle. Johan, dankie. Baie dankie vir jou tyd. Waardeer dit baie, hoor. Dis hierdie saak. Groetnis. Oud-generaal Johan Booysen wat so met ons gesels oor luitenant-generaal Mkhwanazi en Nhlanhla Mkhwanazi se getuienis voor die ad hoc komitee van die parlement en die Madlanga kommissie.